Hallo en welkom by Fokus, ek is Lenet Francis. In vanaand se program praat ons in diepte oor die afgelope ruk se drama rondom die omstrede The Spear skildery en ons vra hoe die gebeure vryheid van spraak in Suid-Afrika beïnvloed. Maar eers die soektog na nog moontlike lyke by die Bontekoe diamantmyn naby Kleinsee in die Noord-Kaap is gestaak. 10 mense het gesterf toe die tonnel sowat 2 weke gelede op onwettige diamantdwelwers ingeval het. Daar was na bewering sowat 30 mense in die myn toe die ongeluk gebeur het. Daar is aanvanklik gemeen dat sowat 20 delwers gesterf het, maar dit blyk nou dat meer mense ontsnap het as wat aanvanklik gedink is. Net 8 van die 10 liggame kon tot dusver deur middel van vingerafdrukke geïdentifiseer word. 2 van die lyke sal waarskynlik binnekort in Kaapstad deur naasbestaandes uitgeken word. Regisseur Dani Juffers het die gebied besoek en hier is sy verslag. 'n Week na die Bontekoe mynramp en bedroefde inwoners van die Bergse woonbuurt op Springbok brand kersse vir slagoffers van die tragiese ongeluk. Kilometers verder ploeg 'n reuse laaigraaf steeds deur rooi sandgrond en digte sandsteen by die Bontekoe myn. Maar dit was egter toe reeds duidelik dat al die liggame waarskynlik verwyder is, ten spyte van hardnekkige beweringe deur delwers dat sowat 20 mense in die myn toegeval is. Vroeër die week het lede van die forensiese afdeling van die Wes-Kaapse Gesondheidsdepartement die 10 lyke wat toe reeds uit die Bontekoe myn verwyder is, Kaapstad toegeneem vir forensiese ontledings. Die liggame is sedert die ongeluk in 'n private lijkshuis op Springbok gestoor. Die foto's is geneem enkele ure voor die Bontekoe ramp. Dit toon duidelik die moeilike en gevaarlike omstandighede waarin die onwettige delwers vir dae ondergronds moes werk. Temperature van tot 60 grade Celsius word blykbaar in beknopte ruimtes, bekend as Facebook, ervaar. Dit is hier waar onwettige delwers met hamer en bytel vir ure aan harde rotse kap, voordat dit met sakkies uitgesleep word, waarna dit buite gesif en gewas word. Sekerlik met al die mense wat daar beweeg, die getalle wat daar beweeg, en ek verstaan omdat hulle nie aan mekaar ligte kon gebruik nie, het hulle ook kerslig gebruik. Sekerlik sal die omstandighede verwarm het, suurstof sal opgeraak het, en dit is net ongelooflik hoe die mense kon uithou na omstandighede en nog aangaan. Hoewel die media vir etlike dae nie op die ramptoneel toegelaat is nie, kon Fokus die gebied wel Woensdag besoek. Amptenare en die polisie wou nie kommentaar lewer nie, maar dit was toe reeds duidelik dat die reddingsaksie drasties afgeskaal is. Min van die sowat 10 grondverskuiwingsmasjiene wat aanvanklik ingespan is om tonne grond te verwyder, het oorgebly. Blykbaar gaan meeste van die myn se diamantdraande grys nou verwyder word om te verhoed dat onwettige delwers weer na die gevaarlike myn terugkeer. Fokus het sopas verneem dat al die liggame blykbaar uit die Bontekoe myn verwyder is en dat die getal liggame blykbaar heelwat minder is as wat aanvanklik gemeen is. Intussen blyk dit asof die ongeluk ander onwettige delwers elders nie afgeskrik het nie. Die man van Springbok, wat bloot as neef bekend wil staan, het Fokus na 'n vars tonnel by 'n ou Transexmyn by Buffelsbank geneem, slegs enkele kilometers van die Bontekoe myn. Die nuwe tonnel se vertikale skag is reeds etlike meters diep en onwettige delwers sal na verwagting binnekort diamantdraande gryslae bereik deur verskeie kleiner horisontale tonnels. 'n Saamgeflanste houtleer verleen toegang tot na die bodem van die toegangsskag, bekend as die wagkamer. Dit is in hierdie ruimte waar soms tot 30 onwettige delwers hulle kans afwag om na moontlike diamante in omliggende rotswande te gaan soek. Die ouens het nog gisterand hulle gedelf, hulle het vanmôre 6:00 of 5:00 se kant het hulle nou pad gegee om te gaan rus. En hulle sal seker nou na die middag sal hulle weer 'n skof kom vat. En aan wie word hierdie diamante verkoop? Baie van die diamante word aan foreigners verkoop. Die ouens is meestal van die buiteland. Maar dis 'n gevaarlike werk hierdie, né? Dit is 'n baie gevaarlike werk soos jy self sien of soos jy van gehoor het, hierdie onlangs 'n tonnel wat ook toegeval het, baie het gedood daar. En die risiko om hier af te gaan, jy moet weet as jy afgaan, gaan jy met die dood saam hier af. Verskeie ander tonnels en tekens van onwettige delwery was ook op die Buffelsbank terrein sigbaar. Reuse mynhope is al wat oorgebly het van grootskaalse wettige mynbedrywighede. Volgens 'n kenner van die mynbedryf is daar egter nog heelwat diamante in die sogenaamde uitgewerkte myne wat vroeër deur mynreuse soos De Beers bedryf is. Nee, daar sal altyd diamante wees. En wat my opval hier so en baie interessant is die speurvriende van hierdie mense om die diamante te vind. So hulle moes intieme kennis gehad het. Wat ook natuurlik sê dat hulle intieme kennis van die diamantgrond gehad het, moes hulle ook intieme kennis gehad het van die veiligheidsomstandighede.
Ons maak soms gebruik van die internet, soos op Facebook, vra ons aan vir soos die beursmining maps en so en dan kry ons daai en hulle wys jou presies waar die ryk plekke dan in die myn afgebaken is. Dan volg ons ook soms daai raad en so. Elton is een van baie onwettige diamantdelwers in Namaqualand en was by die Bontekoe-myn toe die tonnels instort en paniek uitbreek. Maar dit pla jou nou, dit is iets wat dit vriet in my. Ja, nee, dit vriet in my regtig. Dit is so dit moes ek gewees het daar. Is net so die Here het maar seker so gestuur dat ek moes aan die slaap raak daar, dat ek nie moes daar afgaan nie. Het jy berading gekry, Elton? Tot op die oomblik nog geen berading gekry nie, maar ek probeer nog so 'n bietjie oor dit kom en so aan. Maar dit is moeilik, né? Dit is moeilik, regtig. Die groepie delwers was ook by Buffelsbank bedrywig en sê hulle beskik oor 'n wettige permit om hier te delf. Verskeie vlakgate is reeds oral sigbaar en volgens die delwers is die gebied steeds ryk aan diamante. Ek het die geld om vir die manne reg te betaal as hulle dit kry, of dit nou wettig en of onwettig is. Ek het besluit, ek gaan dit ook nou doen. Wat doen? Om die diamante van die diggers te koop. Die onwettige diggers? Die onwettig volgens die mense is het nou onwettig. Maar my ma het papiere permitjies gekry en volgens die permit het ek nou besluit ek gaan nou maar kom en maar self kom diamantjies koop. In hierdie betrokke wal tot onder het ek 14 diamante uitgehaal. Maar ek het nog in besit is van 1 en ek moet dit nog verkoop dat ek aan die manne betaal. So wanneer hy solied karat is, niks kwale nie, hy's top white color en dan kan jy tot op met 5 na 4000 rand toe verdien. Jy is die delwer. Ja. En wat verdien die koper dan as hy het verkoop hier aan 'n ander? Hy verdien maklik om en by so 12 na 15000 rand vir hy 1 karat steen as hy hom weer gaan verkoop. En dan die persoon verkoop dit hier aan 'n ander persoon vir nog 'n groter wins. Dis reg. Nee. Ja, dit gaan actually hier net om die wins en die wat die man maak dan. En nou waar vind die transaksies plaas? Is dit in die geheim in vreemde plekke of waar vind dit plaas? Ja, meeste van die transaksies vind nou plaas so in die geheim of daar by die buyer waar jy nou gaan en die man wat koop, gaan jy miskien nou daar in sy private kantoortjie en wat hy daar miskien in sy huis het en so. Ja, hier op Springbok. Dit is steeds nie duidelik of die Bontekoe-myn tragedie die gevare van onwettige diamantdelwery en die noodsaaklikheid vir doeltreffende polisie en regeringsoptrede genoegsaam beklemtoon nie. Die Bergse gemeenskap op Springbok het egter reeds aangerei dat hulle met reg bekommerd is oor Namaqualand se dierversoeking. Net hierna 'n omstrede skildery versus vryheid van spraak bly ingeskakel. Welkom terug. Die omstrede skildery, The Spear, waarin president Jacob Zuma met kaal geslagsdele uitgebeeld word, het die afgelope paar weke vir 'n warm debat landwyd gesorg. Daarmee saam het die gebeure vrae rondom die situasie ontstaan oor vryheid van spraak, kunste en die media en of daar wel beperkings is of behoort te wees. Die ANC het intussen sy planne laat vaar om die Sondagkoerant, City Press en die Goodman Galery waar die skildery uitgestal is hof toe te sleep. Die koerant het aangedui dat hy alle foto's van die speer van sy webtuiste sal verwyder. En by my in die ateljee om oor die kwessie te praat is Rashid Galant van die Instituut vir die Vryheid van Spraak, dis FXI, en die politieke ontleder Dr. Piet Kroukamp. Goeienaand, baie welkom by Fokus julle. Rashid, just before we had the age restriction on the painting, FXI urged the ANC not to pursue a court proceedings. What were the concerns at that time? Well, it was at the time when both the gallery and the City Press actually offered remedies, and it was after that we urged the ANC to withdraw their court case. And I think
It was great. I mean, I think the lessons we learned over these past few weeks was great. It was not, for me, a dark day for journalism or a dark day for freedom of expression. It was actually quite a bright day for democracy, and I think the manner in which it was resolved, notwithstanding that it did open up wounds in this country, but the manner in which it was resolved was actually quite great and a great lesson for us in South Africa. Ek sou verdink dat ek dink vir die Lafayette moet dink dat dit op 'n baie onbevredigende manier geëindig het, né? Sy het as dit ware in goeie trou het sy die foto afhaal van hulle webblad af en daarna die ANC eintlik op 'n manier soos sy sê die olyftak gevat en deur die gesig geslaan. Ek sou graag wou gehad het daarmee tog op 'n of ander manier 'n regsproses wees wat ons baie spesifiek en uitsluitlike opinie kan kry oor waar begin vryheid van spraak, waar eindig dit, waar begin die waardigheid van 'n individu, wie kan aanspraak maak op sy waardigheid. So daar's baie mooi reëls en regulasies daaroor is waarmee ons kan as 'n samelewing saamleef. Soos dit nou is dit eintlik het almal op 'n baie onbevredigende noot geëindig. Daar's nie spesifieke reëls nie en ons vra nog steeds die vraag, waar is die reëls van die politieke spel in hierdie verband? Waar begin dit? Waar begin vryheid van spraak dan, Rashid? The thing is, it's not as if we are living in a regime of absolute freedom of expression. We do have limits to our freedom of expression. I mean, we can't just say anything here as we're sitting with you. Tobacco advertising, for instance, is effectively banned in this country. That's a limitation on freedom of expression. And our concern was, let us also negotiate. Our rights will be contested in a democracy. That's what happens in a democracy. And freedom of expression, certainly, it will be contested. Let us contest it in civil society. Let us try and meet each other halfway. Let us find the capacity. Why not? And when we go to the courts, the concern is that you're either a winner or you're a loser, you know. Whereas in this case, we managed to find each other halfway, and I think that is a way we can contest our rights. Was dit 'n geval van vryheid van uitdrukking, vryheid van spraak teenoor artistieke vryheid? Want ek dink die punt wat ek op 'n stadium gemaak het was juist dat as 'n mens 'n kunstenaar is, dan is daar 'n tipe van 'n veronderstelling, soos wat met filosowe was 'n paar honderd jaar gelede selfs. Is daar 'n veronderstelling dat jou vryheid van spraak is 'n bietjie meer heilig? Met ander woorde, ek kan byvoorbeeld nie gaan en my buurman se geslagsdeel op my muur verf nie. Ek sal by die hof aanspreeklik gehou word daarvoor. Maar 'n kunstenaar kan dit doen en dan kan hy sê, maar ek's 'n kunstenaar. Jy kan nie my beperkings plaas op my vryheid om uitdrukking te gee aan my kuns soos ek wil. En ek dink daar is 'n spanning wat daar ontstaan wat nou gebeur. Dit is amper soos wanneer jy 'n kunstenaar toelaat om brand te skree in 'n baie klein teater met vol mense is. Ja. Is dit regtig geregverdig dat so 'n geweldige klomp spanning veroorsaak kan word omdat 'n kunstenaar dink maar ek het ongebreidelde, onbeperkte vryheid van spraak. Ek dink ek sou graag wou gehad het die hof met 'n uitspraak daaroor gee sodat ons kan sien, selfs met 'n kunstenaar, daar's geen rede om te vermoed dat 'n gemiddelde kunstenaar of 'n middelmatige kunstenaar of 'n kunstenaar wat nie gereken is nie, kan opstaan en so iets doen met al die konsekwensies daarvan en wegstap en sê, maar dis my vryheid van spraak om my uit te druk soos ek wil. Maar as dit na 'n hof sou begin, sê ons nie dan dat ons wil hê howe moet besleg oor wie se vryhede weeg swaarder op nie? Ons leef in 'n demokrasie wat besig om gevestig te word. Dis baie belangrik dat die instellings van die staat, die instelling van die demokrasie, dat die howe inderdaad die reëls en regulasies en selfs die etiese waardes neerlê wat geldig behoort te wees in so 'n samelewing. Yeah, I mean, that's also where I would disagree and also be cautious. As I say, in this whole incident, we have learned to actually talk to each other, to actually negotiate. Because but have we really? Have we really learned? I think we have. I think, like for instance, the talk of this dark day of journalism when Ferial took down the image from a website. I mean, the inference there is that if somebody stands up and says that they are offended by something, she had to keep it on a website simply because of that, which is fundamentalist thinking, and I don't think it gets us anywhere. She made a compromise. It's the same fundamentalist thinking of saying if somebody objects to it, then you must take it off. We can meet, it's a case-by-case basis, and we can meet each other halfway. Ek dink die kontroversie hier gaan dat sy onder kondisies van 'n autoritaire aandrang van die ANC dit afgehaal het. Dit was nie 'n kompromie wat aangegaan is na rype bepeinsing en 'n bietjie van 'n bespreking nie, en dat ons nuwe konsensus bereik het nie. Dit was 'n autoritaire gedrag van die staat of van die ANC spesifiek, en nie die ANC nie, meer versigtig wees om die ANC te impliseer hier.
'n bepaalde faksie binne die ANC het op 'n autoritaire wyse opgetree en in die proses natuurlik die ANC kwaad aangedoen en die staat kwaad aangedoen, die reëls en regulasies, die grondwet en eintlik 'n geweldige klomp skade berokken. Dit was net 'n faksie, dis nie die ANC nie. When we start calling for banning of artwork, when you start calling for boycotting newspapers, isn't that in a sense an indication of the ominous times ahead for media freedom, Rashid? No, not at all. I think, like even calling for the boycotts, even the street protests, you know, the ANC trumps any organization in this country. They've got the largest legitimate constituency. If they open their mouth on anything, it can be construed as bullying. So, I mean, one must take that into account. But especially for an organization like the Freedom of Expression Institute, we can't say, ANC, you are very powerful, you have to tone down your expression. We also have to respect their freedom of expression, as powerful as they are. And I think, yes, there was a deficit of leadership at some points. I mean, the fact that the ANC didn't condemn talk of destroying this painting and marching on the Goodman Gallery to destroy this painting. There was a deficit in terms of that, but I think it was the consumer boycott itself is also sacred, you know, in our legacy and in our history. And I think people do have the right, if they are offended, it is part of the ordinary citizens' right to freedom of expression to say, hey, I've been insulted over here. Offer me a remedy. Pieter gaan nou vir jou kans gee na die breek om te reageer op dit. Net hierna sit ons die gesprek voort. Bly ingeskakel. Welkom terug by Fokus. Ons sit die gesprek voort oor vryheid van spraak en mediavryheid in Suid-Afrika. En net voor die breek het Rashid gesê ons moenie daar regtig pessimisties raak en sê dat mediavryheid onder skoot kom nie, maar jy het 'n ander siening. Ja, ek wil net sê dat as die gedrag wat 'n bepaalde deel van die ANC geopenbaar het oor die laaste ruk, as jy dit wegvat selfs van die gedagte van vryheid van spraak, en ek dink vryheid van spraak was ernstig benadeel deur die ANC se gedrag daar. Maar as jy dit wegneem, dan kan jy vir die vraag vra, wil jy hê Ferial Hafaji moet reageer onder politieke spanning wanneer sy bepaalde aksie pleeg? Moet dit die verhouding tussen die staat en die media wees? Moet dit die verhouding tussen die kunste en die ANC wees? En ek dink dit is waar die probleem is. Dit is nie die vryheid van die ANC, of die ANC behoort nie die vryheid te hê om hierdie tipe van druk op die samelewing uit te oefen, of daardie deel van die ANC, omdat dit dink ek is sleg vir demokrasie, is sleg vir goeie orde, en dit is 'n gedurende oortreding van die basiese spelreëls van die verhouding wat soos die grondwet dit bepaal. Hierdie was van die swakste gedrag wat ek van die ANC gesien het in baie jare. Nie van die ANC nie, van 'n deel van die ANC. I think, yes, you know, it is a tricky situation that the ANC is the ruling party, but the ANC is also a legitimate civil society organization, and we must take cognizance of that. It wasn't only the ANC that stood up, or only the president that stood up that said they were insulted. It was also people outside the ANC, as we saw from the people that defaced this painting, that also were offended by this painting. And what we must remember, the media, even the Goodman Gallery, they are powerful institutions, and we must ensure that ordinary people, their rights to expression, their rights to confront powerful forces in this country are also intact. An ordinary person that may have been offended, no, they don't necessarily have access to the media platforms, they don't necessarily have access to the art galleries themselves. And they have to take to the streets to have their voices. But if you call for a boycott of a newspaper, for example, how do you create a climate of dialogue? How do you create a climate where we are open to discuss and to differ? Yeah, well, you know, I was also thinking of that, particularly like, say, the Monday after it broke, after the story broke, because Fidel did say, I could have at least been consulted over here. And I was thinking, well, firstly, you didn't consult when you wanted to insult. That's the first thing. But the second thing also, and you must bear that in mind, say that Monday when the story broke, you know, and Fidel the previous Sunday, and Gwedi Mantashe calls up Fidel and says, can we talk about this? And a delegation goes into the city press office. What outcry wouldn't there be of that, of intimidation as well? You know? So it's a, you know. Dis 'n bietjie onregverdige ding wat jy sê, want om te argumenteer dat Fidel het geïnsult en sy beskonsulteer voor geïnsult. Daar's geen bewys dat sy geïnsult het nie. I'm just saying about binne die raamwerk van 'n vrye media het sy gerapporteer
oor 'n verskynsel insident en 'n bepaalde politieke reaksie. Maar ek dink die vraag wat jy gevra het is 'n belangrike vraag. In watter mate moet die burgerlike samelewing betrokke wees by die proses wat uiteindelik lei tot die verhouding tussen ons en die ANC of ons en die staat? Die ANC se reaksie was nie daarop gerig om die diversiteit van opinie in ag te neem nie. Dit was daarop gerig om 'n baie spesifieke opinie in ag te neem, met ander woorde in oppositie tot die vryheid van spraak. And I mean, I fully agree with you over there that FIRA completely acted as her right in terms of media freedom to report on this. And I think that was the most unfortunate thing in this whole saga, the fact, in the manner in which City Press was actually drawn into this, because they were the messenger in this case. So that was very unfortunate in that, and I fully agree, yes. How do we create? Hoe skep ons dan hierdie beperkings? As ons sê, almal se reg op vryheid en vryheid van spraak needs to be respected. How do we create limitations? Should there be limitations, and where then? There are limitations. There are limitations on our right to freedom. As I said, I mean, we can't just be speaking here. About the limitations. That's the problem. There are rules, regulations, and laws in the Constitution, but there's varying interpretations. Daar's verskillende interpretasies van wat presies waar begin 'n kunstenaar se vryheid van spraak en waar eindig dit. Dit is nie behoorlik vasgelê. Dis hoekom ek baie graag wil gehad het die grondwet of 'n hof met 'n uitspraak daaroor gee, sodat ons kan weet, want wat my aanbetref, dink ek dis 'n verskriklike belediging vir Jacob Zuma en die regverdiging daarvoor is hy 'n politikus, hy gedra hom op 'n autoritaire wyse, dit korrespondeer met sy seksuele. Dit vir jou moes nie die argument gewees het nie. My argument moet wees in eerste plek hy's 'n mens. Ek kan nie sy waardigheid van hom wegneem omdat hy 'n politikus of 'n bepaalde ambt beklee in die samelewing. Hy het nog steeds die waardigheid van 'n mens wat hy op aanspraak kan maak. Yeah, now as I say, look, we do have limitations on our freedom of expressions. We have accepted that there should be limits, and there's various limitations from limitations on the newspaper, limitations on broadcasting, what you can broadcast, what you can't broadcast, and say. So we've accepted that there are limitations. When it goes outside that is the contestation that will happen. And I don't think it should be, I don't think it is healthy for the courts to be doing that contestations. We must now find a culture within ourselves to be able to talk to each other. But if you look at our progress thus far, we don't seem to be open-hearted and have a willingness to do that. So you don't in any way think it should have gone to the Constitutional Court where it could have been tested? Well, no, it wasn't there in the first place. It was at the High Court. Well, not without the remedies. I think they offered remedies. The gallery offered a remedy. It's particularly the gallery in this instance. They offered a remedy, and I think that was reasonable, and that's why it shouldn't have. If the gallery didn't offer a remedy, well, one couldn't condemn them, the ANC, for going to the court to seek a remedy in that way. So I think that is why, I mean, it was a great thing that the ANC actually eventually withdrew their court case. Veel in die galery het nie 'n remedy geoffer nie. Hulle het geretreat. Hulle het gestaan in die belang van 'n nasionale belang om bestendigheid terug te bring in die debat en mens kan met reg argumenteer dat dit tot die nadeel is van 'n normale demokratiese proses interaksie waar die ANC moet gesê het kom ons praat op 'n civilized manier oor die ding en dit was nie baie civilized hierdie gesprek nie, dit was met dwang, met gesag, met afdreiging en dit is die jammerte van die konklusie wat ons gekom het is nie konsensus nie, dit is ons het 'n tipe van 'n stand-off gekry waar daar nie noodwendig konsensus oor waarheen ons op pad is nie. Gepraat van waarheen ons op pad is dit alles wat hier uitspeel die pad na Mangaung? Wel ek sou nie so sê nie. Jy het 'n week in die politiek is 'n baie lang tyd. 6 maande is natuurlik daar's geen manier waar jy kan voorspel waar ons op pad is nie. Maar kom ons noem dit as ek nou die Engelse woord kan gebruik, dit is my so mooi as dis 'n launchpad gewees verseker vir Jacob Zuma. Ek dink hy het probeer om te kyk of hy die ANC as 'n kollektiwiteit agter hom kan inkry met hierdie ding. En die mooi ding van die uiteinde van die ding is dat dit is baie duidelik dat hy nie 'n launchpad het in die breë ANC nie, maar 'n baie spesifieke faksie binne die ANC. 'n Gesprek wat ons beslis verder op 'n ander dag moet hê. Baie dankie vir julle tyd vanaand. Net voor ons groet wil ek u herinner om nie volgende week se program mis te loop nie. Regisseur Karen Dorwiel fokus op Suid-Afrika se San, die Khoi, die Griekwa en Nama gemeenskappe wat aandring op erkenning. Hier's 'n voorsmaakie van haar storie. Die Griekwa se historiese plaas Ratelgat hier buite van Reinsdorp is pas verklaar tot provinsiale erfenisterrein, maar op verskeie plekke hier in die Wes-Kaap, asook op verskeie plekke in die res van Suid-Afrika, is daar Khoi en San mense wat sê hulle wil nou ook erkenning hê en dit is erkenning van hulle regte as Suid-Afrika se eerste inwoners.
moet dit nie misloop nie. Dit was dan vanaand se Fokus. Kykers se kommentaar en voorstel is altyd welkom. Skryf net die woord Fokus, gevolg deur 'n kort boodskap en SMS dit na 34444. SMS kos R2. En jy kan gerus ook 'n lid word van ons Fokus groep op Facebook. Van my, Lenet Francis, ons gaste vanaand en die res van die Fokus span. Geniet die week. Totsiens tot volgende Sondag aand.